Kom ons gee net gou die laaste geleentheid om hulle sitplekke in te neem en dan gaan ons ook begin. Kom ons sluit net gou die oë. Almagtige Hemelse God en Vader, dankie vir die wonderlike voorreg om weer hier by mekaar te kom en U naam te loof en prys met lofsang en aanbidding. Liewe Here, is my gebed dat dit 'n aanneemlike lofoffer vir U sal wees en mag dit ons harte voorberei vir die boodskap wat daarop gaan volg. Amen. Die bron van liefde leer.
simbole, alles wat asem het, loof die Here, alles wat asem het, loof die Heer. Loof die Heer, hy is goed, loof sy heilige naam, laat alles in die groot heelal die Here loof. Ek wil die Here loof met my hele hart. Hy gee al wat roep, weer nuwe krag. Prys hom met jou stemme, prys hom uit die hart, prys hom in die hemel en op aarde. Alles wat asem het, loof die Here, alles wat asem het, loof die Heer. Hy het my sonde vergeef en hy maak my sy kind. Laat alles in die groot heelal die Here loof. Ek wil die Here loof met my hele hart. Hy gee al wat roep, weer nuwe krag. Hy gee al wat roep, weer nuwe krag. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises I cannot fall, listening every moment to the Spirit's call, resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Stem daaroor, saggies in my oor, dit was die stem van Jesus. Met sy stem so soet deel hy my gemoed, en vertel my ek is sy kind, en met siele vreug het hy my verlos.
stem was so skoon, dat die voeltjies almal moes luister, en 'n melodie het hy my gegee, wat in my hart nog fluister. Met sy stem so soet deel hy my gemoed, en vertel my ek is sy kind, en met zielevreug het hy my verheer, soos niemand hier ondervind. Ek bly in die blomtuin by hom, ja, al word die nag ook duister, want hy sê vir my, hy sal by my bly, en my lied hoor ek hom fluister. Met sy stem so soet deel hy my gemoed, en vertel my ek is sy kind, en met zielevreug het hy my verheer, soos iemand hier ondervind, soos niemand hier ondervind. Twyfel nie meer, vertrou die Heer, hy stel jou nooit teleur. Alles jou nood ook tog so groot, Jesus help seker deur. Sing as die son skyn laat, sing deur die donker nag, waar ons gaan, sit ons staan, laat ons sing, sing, sing. Twyfel nie meer, vertrou die Heer, hy stel jou nooit teleur. Alles jou nood ook nog so groot, Jesus help seker deur. Sing as die son skyn laat, sing deur die donker nag, waar ons gaan, sit ons staan, laat ons sing, sing, sing. Sing as die son skyn laat, sing deur die donker nag, waar ons gaan, sit ons staan, laat ons sing, sing, sing. God sing die sun, they called him Jesus, he came to love, heal and forgive, he lived and died, to buy my pardon, an empty grave is there to prove my Savior
so sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy he gives. But greater still, the calm assurance this child can face uncertain days because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, he holds the future, and life is worth the living just because he lives. And then one day I'll cross the river, I'll fight life's final war with pain. And then as death gives way to victory, I'll see the lights of glory and I'll know he reigns. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. And life is worth the living just because he lives. Goeiemôre, en ek groet elkeen van julle in hierdie oggend met baie liefde. Ons welkom. Dit is lekker om julle hier te hê. Ek wonder net, ek wil net sien. Steek net jou hand so 'n klein bietjie op dat ek net kan sien as jy 'n besoeker is. Hier's 'n besoeker. Maar jy was allemaal laas week ook al hê. Dit is nie die eerste keer nie. Maar dit is welkom in elk geval. En elke besoeker wat ons hier het vanoggend ook, al is julle al 'n paar keer gekom, dis vir ons lekker om ons besoekers welkom te heet. Ek gaan net gou kyk na die afkondigings en gaan ons dit gou deurhardloop. Daar op die eerste blad rondom die verkiesing het ek so 'n dingetjie geskryf en prentjies opgesit. Lees dit. Die belangrikste ding van dit is bid vir die verkiesing. Ons het werklik 'n tyd wat ons nou in leef, 'n tyd wat ons nou ingaan, wat ons werklik wil bid vir die verkiesing. Met die oog op die verkiesing Woensdag het die kerkraad besluit, daar sal nie Woensdag aand 'n biduur hier wees nie, maar dat ons wel by ons huise en waar ons ook al is, ernstig sal bid vir die verkiesing. So van nou af, kom ons bid ernstig vir die verkiesing. En dan ons dienste volg op volg, vanaand 1800 uur, het ons 'n diens hierso, kom gerus op en kom hoor wat ons prediker vir ons vanaand kom vertel. Okay, Woensdag is dan nie 'n biduur nie, kinderdiens, sonnaarskool gaan voort. Die manne biduur wil ek net doen. Ons het so 'n bietjie van 'n dingetjie met die manne biduur Vrydagoggend om 5:00, laat ons nie meer hier by die saal by mekaar kom nie, maar wel by die pastorie. Die manne bid hier Vrydagoggend by die pastorie. Ons wil werklik vir julle uitnooi. Ons het Vrydagoggend 'n baie lekker oggend gehad. Weet julle, jy weet nie wat jy mis as jy nie saam met ons by daai manne bid hier is nie. Kom gerus op en kom bid saam met ons. Dan ons verjaarsdag hierdie week is Amin die Burger. Meisiekind, baie geluk met jou verjaarsdag. Ons vertrou werklik dat die Here vir jou sal deurdra in dit wat jy vir ons as gemeente doen en beteken.
as ek moet nou begin 'n lysie maak vir wat jy alles vir ons beteken, dan gaan dit te lank wees. Ons waardeer dit opreg, hoor. Baie dankie, baie geluk met jou verjaarsdag en ek hoop regtig dat jy baie bederf sal word op daai dag. Drini, ek sien haar nie hier nie, Drini Weyers verjaar ook vandag, baie geluk aan haar. En dan in hierdie week het ons nog Marien Burger ook, een van die kleintjies, waar is sy? Waar is daai dogtertjie wat verjaar? En nou wil sy nie, kom hier na toe. Sy staan vir my daar in die deur en kyk en kyk en kyk en kyk en sy kom hier na my toe. Meisiekind, baie geluk met jou verjaarsdag. Ek hoop jy gaan 'n lekker dag hê en dat mamma hulle heel gaan bederf, maar ek is bly ek is nie jou pa nie. Wat 'n vrou en 'n dogter in 'n week verjaar, hy's brouk aan die einde van die week. Maar hier's hy, baie geluk vir jou my skat, hoor. En hier's 'n ander billetjie. Malakai, baie geluk seun. Ons vertrou regtig dat jy 'n lekker week gaan hê, hoor. En weet jy wat? Jy kan hom alleen opeet. Jy hoef hom nie met jou boeties te deel nie, hoor. Okay, dat hy baie geluk seën, hoor. Right out, dis ons verjaarsdag. Dan is dit net al hierdie goedjies wat hier so in die verjaarsdag op. Die kerels en die parels het Vrydag aand 'n talentaand. Nou wil ek net vra. Ek sien hulle het hier op die afkondiging. Ek het hier 'n ding gedruk vir die mense. Die goue pilare is ons spesiale gaste. En die ander mense? Okay. Al ding is net dit. Asseblief, goue pilare of enige iemand wat graag Vrydag aan die talentaand wil kom bywoon. Bel net asseblief. Hier sit Arinda reg voor my. Andrea, ek die R en die N ry kom, maar toe maar. Die telefoonnommer is hier op die blaadjie. Bel haar net in reël vandag, as ek reg. Okay, môre ook nog. Maar asseblief, reël net dat julle kom en dat julle dat net hulle die aand kan kom geniet. En ek dink met die kinders saam sal dit lekker wees om te sien ons is almal hier en ons ondersteun hulle. Kom ons ondersteun hulle asseblief. Vroue in die woord, die 1 Junie sending Sondag, volgende Sondagoggend, Goue Pilare hofsitting die 7de Junie. Nou as julle hier agter op die blaadjie kyk, daar is so 'n bietjie van 'n hofsitting ding. Die Goue Pilare het 'n hofsitting. Nou ek glo redelik almal het dagvaardigings gekry, Henny. As daar iemand is wat nie 'n dagvaardiging gekry nie, praat met Henny en vra asseblief vir 'n dagvaardiging. Dat jy kan kom asseblief. Of anders kan ons dit anders stel. As hier iemand is hier vir wie jy dink jy in 'n hof wil aanvat, praat met Henny. Sê vir hom, hoor jy ouma, daai ou, hy het my wiel afgeblaas nou Sondag en ek het met 'n papwiel gesit of iets. Vertel dit vir Henny, laat ons dit kan hê, laat ons werklik volgende Vrydag aand, die 7de, 'n lekker aangename Goue Pilare aand hier kan hê met die hofsitting. Right, dan gaan ons aan. As 'n kinderdiens die 9de, die skole sluit die 14de, Lofdaalkonferensie, jeugdag, lees hulle alles, Vadersdag, daar's niks ernstig verder nie. Nou wil ek net iets anders, daar's nog 2 goed wat ek wil doen. Ons bid vir ons siek mense. Weet julle, Louis Gerard sê nou vir my ook, hy voel ook vanoggend nie lekker nie met 'n pyn voor sy kop. So ons moet sommer so tussen en vir hom bid ook, dat hy dan kan deurgedra word met die boodskap. Rolien lê, Lizelle lê, en as ek moet name noem van mense wat ons almal weet van wat met griep aan hierdie tyd lê. Dominee sê nou is vir my daar aan die rand, lê omtrent almal met hierdie griep. So kom ons bid en ons vertrou die Here werklik vir dit. Dan is al hierdie name hierso en dan het ons nog 'n klomp ander gebedsversoeke wat ons vra om voor te bid, maar dan is daar een spesiale gebedsversoek. Martie Menno gaan môre in vir 'n redelike groot operasie. Ons vra net dat julle werklik vir Martie in julle gebede
opdra aan die Here en dat die Here met haar sou wees en vir haar ook in daai opsigte sal help. En dan net hier so in die middel van die blaadjie is Meer of Skool se vat hande projek. Ag, lees daarso wat daar geskryf staan, asseblief. Dit gaan alles oor die Meer of kinders om vir hulle pakkies kos en goed bymekaar te kry. Laat ons daai mensies ook sal help. Julle kan gerus met Nelita praat as julle met iemand wil praat. Sy is hier agter. Praat met haar daaroor en vra vir haar verder uit daaroor as julle enige iets verder wil weet. Goed, nou het ek al klaar so half gesê Dominee Johan en Lizelle is vir die naweek bietjie weg. Hulle is daar in die Laagveld, daar naby Nelspruit, daar hulle bietjie 'n wegbreek naweek en ek het foto's gesien wat sy vir Rolien gestuur het van hoe lyk dit daar en al die goed. So dit lyk vir my hulle geniet dit en ons vertrou werklik die Here dat hulle hierdie rus oomblik sal geniet daar en dat hulle veilig sal terugkom en ek hoop Lizelle gaan sommer haar griepe en goed wat sy gehad het ook sommer daar los. Maar ons is bevoorreg. Ons het Dominee Gerard de Wet, hy daar uit wat is dit, Boksburg, daar hy. Hy is hier by ons. Ons vertrou werklik die Here dat hy vanoggend deur hom met ons sal praat. Baie welkom hier Dominee. Jy is welkom om dis jou gemeente. Hy het nou net vertel, dit was net interessant, hy het so 'n Pinksterdiens by die NG Kerk gehou. Hy sê, en dit was fantasties. As hy hiervan af weg gaan sien, jy sê, wow, dit was fantasties. Baie dankie Dominee dat jy hier is. Ons gaan die kollekte opneem en direk na die kollekte gaan ons 'n lied sing en as ons daai lied sing, na daai lied Dominee, is die preekstoel joune. Baie dankie. Kom ons sluit net die oë. Liewe Here, baie dankie vir hierdie varsoggend. Here, dankie vir die voorreg om hier by die kerk bymekaar te kan kom. Here, seën asseblief die fondse wat ingesamel is vir ons kerkraad, dat ons dit reg kan bestuur soos wat U wil. In naam te Here. Amen. Ons moet op saam te staan vir die laaste lied.
is my hart verlange en ek bring aan die Heer. U alleen is my bron van krag, in die teenwoordigheid wil ek wag. U alleen is my hart verlange en ek bring aan die Heer. Heer my rots, net op U vertrou ek en ek volg U elke dag. U aanbid ek, o Heere Jesus, en ek loof U vir altyd. Vrede, vos en verlosser Heer, voor U lê ek my lewe neer. U aanbid ek, o Heere Jesus, en ek loof U vir altyd. En ek loof U vir altyd. En ek loof U vir altyd. Ja, ek verskoon my nou, soos opgemerk is, ek het so 'n bietjie vergriep en sinus en is nou in die kop, so hoor my mooi. Nou, dit is vir my 'n baie groot voorreg om vanmôre saam met u hier te wees. Ten spyte van ons gevoel is ons tog die Here baie, baie dankbaar dat hy ons tot hier toe gebring het. Nou, ons loop my alweer met hierdie goed rond. Nou, iemand ken dit, so as ek hoes, dan spuit ons en waar ons kom vra, moet ek 'n masker opsit. So ons is die Here baie, baie dankbaar. Hy is in beheer van ons lewens en niks gebeur met ons as hy dit nie doen, as hy nie 'n goeie doel daardeur wil bereik nie. Nou, ek is elke keer in die versoeking om maar net te noem, want baie ken my nou, en ek het altyd my baard mooi kort gehad, en nou skielik is hy so lank. Nou, ek staan voor 'n uitdaging wat my kleinkinders betref. Hulle het nou vir my gesê, ek sal nie my baard groei, en soos Kersvader lyk, die einde van die jaar nie. Nou, dis waaroor hierdie baard so lekker lank is. Nou, soos opgemerk is, ek was werklik bevoorreg om in 'n ander genootskap die Pinksterreeksie te hou. En Sondag toe ek op die kansel klim, toe sê van die maatjies, nou sit my kinders daar agter so, en die kleinkinders, en nou sê hulle, "Haai, die dominee lyk soos Kersvader, en hy gaan vir ons die boodskap bring." So toe sê ek, so ek slaag daarin, om so te lyk. So dis nou waar die baard vandaan kom. En nou is ek nogal baie verbaas. Hulle sê nou, dit lyk nogal vir hulle mooi. Ek het eers gedog, nee, jy weet, hulle is gewoond aan oupa, is mos die kort baard en dit. So dis nou waar hierdie vandaan kom, en ek noem dit nou maar net, dat jy ook weet. Nou ons, soos ek sê, ons is nou 'n bietjie sekerig, ons het laasweek begin siek word, en ons het werklik die Here vertrou, en ons gaan alles wat ons vermoë doen, om nie afbreek aan die woord van die Here te doen nie, en daarom vra ons dat jy asseblief in u hart ook saam met ons sal bid, dat die Here ons sal deurdra. Baie, baie dankie aan Dominee Johan en die kerkraad om vanmôre die woord aan die Here aan u die woord van die Here aan u te bedien. Ek is nogal opgewonde toe Dominee Johan my vra, toe het ek werklik die Here gevra vir sy woord, en ek is opgewonde vir die woord. Dit was vir myself ook 'n verkwikking om dit voor te berei en dan om dit vanmôre met u hier te kom deel. Baie dankie. Kom ons maak ons harte stil terwyl ons so sit.
Liewe Here, ons gaan nou die Bybel oopmaak om daaruit te lees. U woord. Ons wil vra dat u reeds met die lees van u woord met ons sal praat en dat u deur die afkondiging en die prediking daarvan dit in ons harte lewendig sal maak, die begeerte sal werk, dat ons daders sal word van u woord. Liewe gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word aan u geskenk van God ons Vader, in die persoon Jesus Christus en deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Nou ons gaan by hierdie geleentheid uit die woord van die Here lees uit Johannes hoofstuk 16. Johannes hoofstuk 16. Hierdie uit my pad uit kry. Johannes hoofstuk 16. Dit handel oor die laaste onderwys aan die disippels en dan van die trooster en van Jesus se wederkoms. Nou, laasweek was ons bevoorreg om Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees te herdenk. En die liewe Heer het dit tog op my hart gelê om vanmôre met u te praat na aanleiding van hierdie gedeelte rondom wat my betref, wat vir myself nogal baie bemoedigend is as kind van die Here, in besonder in die dag waarin ons lewe. En ek vertrou u sal dit ook so beleef. Maar kom ons lees die woord van die Here, Johannes hoofstuk 16, en ek begin by die eerste versie. En hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Hulle sal julle uit die sinagoges ban. Ja, daar kom 'n uur dat elkeen wat julle om die lewe bring, sal dink dat hulle 'n diens aan God bewys. En dit sal hulle aan julle doen, omdat hulle die Vader nie ken nie, en my ook nie. Maar hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat wanneer die uur kom, julle kan onthou dat ek julle dit gesê het. Maar ek het julle dit nie van die begin af gesê nie, omdat ek saam met julle was. En nou gaan ek na hom wat my gestuur het, en niemand van julle vra my, waar gaan u heen nie? Maar omdat ek dit vir julle gesê het droefheid julle hart vervul. Maar ek sê vir julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde omdat hulle my nie glo nie. Van geregtigheid omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. En van oordeel omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Nog baie dinge het ek om aan julle te sê, maar julle kan dit nie nou dra nie. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Alles wat die Vader het is myne. Daarom het ek gesê, hy sal dit neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. 'n Klein tydjie. En julle sal my nie sien nie. En weer 'n klein tydjie, en julle sal my sien, omdat ek na my Vader gaan. Net tot daar gaan ek van ons voorlees uit die woord van die Here. Kom ons sit net so, dan maak ons oë toe, ons buig ons harte, en dan gaan ons in gebed hierdie diens aan die Here afgee. Ons dierbare hemelse Vader, baie dankie vir u liefde, u genade en in besonder u begeerte om met ons as mens te verkeer. En baie dankie dat u in u raadsplan dit goed gevind het om ons vanmôre by hierdie gebou bymekaar te bring rondom u woord, en besonder
omdat u woord met ons wil deel, omdat u ons wil leer. Ons aanbid u vir u liefde. Ons aanbid u vir u betrokkenheid in en deur ons lewens. Here, ons aanbid u vir u woord wat u vir ons nagelaat het, waaruit ons kan lees in ons eie taal. Ons aanbid u vanmôre omdat ons weet u is in beheer van alles. Al wil die vlees en al wil die wêreld en die vyand van siele ons soms laat voel dat dinge is buite beheer, weet ons, u is nie 'n mens nie. U sal nie iets sê en dit nie bedoel nie. U sal nie iets beloof en dit nie waar maak nie. U is God en u woord staan vas. Ons dank u, Here, omdat u die heerlikheid van die hemel verlaat het. Omdat u die persoon aangeneem het van 'n diensknegt. Omdat u ingewillig het om sonde gemaak te word, terwyl die woord vir ons leer, u wese haat sonde, en u kan op geen manier sonde gemaak word nie. Maar gedryf deur u liefde vir ons, het u ingewillig om sonde gemaak te word, sodat ons in u en deur u, wat u bereik het en wat u gedoen het daar op Golgotha, u vrede en blydskap, vreugde in ons harte kan beleef. Ons dank u, Here, dat u hier is vanmôre in die persoon Heilige Gees. En dat u in hierdie oomblik, Heilige Gees, opgewonde is om die woord aan ons oop te breek, om vir ons insig te gee, die waarheid aan ons te harte te verklaar, en dan ook om ons te bekragtig om te kan lewe tot eer en volgens die voorskrifte van u woord. Maar terwyl ons ook so in aanbidding voor u is, vir u goedheid en liefde, Here, weet u ook, u het geluister na die afkondigings, en dit is soos daarop gemerk is, heel wat mense is siek in die dag, as gevolg van verkoue en bronchitis en longontsteking. En nou weet ons ook, u het vir alles, hoe gering dit ook al mag wees, het u aan die kruis gesterf. En u sê ook vir ons, as u enige iets oor ons pad toelaat, al is dit 'n verkoue, dan het u 'n doel daarmee. En daarom bid ons, terwyl elkeen wat krank is in hierdie gemeente, dat u hulle sal help om stil te word voor u, Here, om duidelik te verneem, wat is dit wat u vir hulle wil leer, deur dit wat u toegelaat het, en dat u dan vir hulle so sal oprig, as hulle gehoorsaam, en sal ervaar u genesende krag. Ons het vrymoedigheid om dit te bid, omdat die woord vir ons leer, u het ook vir ons krankhede aan die kruis gesterf. Daarom bid ons vir hulle, vir die herderspaar. Ons het gehoor, Lisel is siek, dat u vir haar sal oprig en gesond sal terugbring. Andere hier, Here, dat hulle werklik sal beleef en ervaar u genesende aanraking. Ons bid ook vir die herderspaar, Here, dat u vir hulle opnuut sal bekragtig, sal kom seën met 'n visie vir hierdie gemeente waarheen u hulle gestuur het, en dat hulle ook sal ervaar hoe dat hulle hier in hierdie omgewing, in hierdie gemeenskap, u woord verkondig en mense u woord aanneem wat hulle met u deel, en dat hierdie gemeenskap sal getuig van u werking. Die gemeente, Here, sal getuig van u werking, saam met die kerkraad en hulle gades. Elke persoon wat in een of ander hoedanigheid staan in die gemeente, dat u hulle sal seën, Here, en dat u groot werk ook in en deur hulle sal doen, sodat mense hier gered sal word. Here, maar ons wil ook, terwyl ons so voor u aanbidding is, in diepe afhanklikheid vra, wat hierdie komende algemene verkiesing betref. Here, in die wandelgange hoor ons maar baie word gepraat, baie keer baie negatiewe dinge wat benoud maak, maar ons weet, dit is u wat aanstel. En daarom bid ons, dat u asseblief sal gee, dat dit wat mag beplan word Woensdag, wat nie van u af is nie, dat u op 'n kosbare en 'n wonderlike manier sal verhinder, dat daardie planne ten uitvoer gebring word. Ons bid, Here, dat u in die harte sal werk van hulle, wat u wil aanstel, wat oor ons moet regeer.
dat hulle sal insien en besef, dit is U wat aanstel. Here, en dit is teenoor U, dit is voor U wat hulle gaan rekenskap gee oor hoe danig hulle oor ons regeer het. Ons wil bid, Here, dat U dit 'n kalm en 'n rustige dag sal maak. En dat ons as U kinders, terwyl ek weet daar word baie gebid vir hierdie dag, dat ons maar net sal beleef en sal verwonderd staan oor hoe dat U werk en oor hoe dat U doel sal bereik. Here, seën vir ons waar die woord ook vandag in waarheid en krag verkondig word, reg deur ons land. Seën dit, praat in U kinders se harte, red siele uit genade, terwyl ons weet dit is U wil dat mense tot die waarheid moet kom. Verheerlik U self. En dankie ook, Here, dat ons weer eersdaags gaan U kom om ons te kom haal. Help vir ons dan, terwyl ons nog die geleentheid het om ons self gereed te kry. Help vir ons, Here, dat ons gereed sal wees vir daardie oomblik as die besuin sal blaas. Dat ons in die oog sal kyk met die verwagting om 'n mooi so, omdat ons getrou en gehoorsaam was aan U woord, van U te hoor. Seën ons nou hier, Here, neem die regmatige plek tussen spreker en hoorder in, en breek asseblief U woord oop aan elkeen van ons se harte. Amen. Nou, liewe broer en suster, vriende, na aanleiding van hierdie gedeelte wat ons gelees het, gaan ek met u praat, die woorde, hier in vers 13 en 14. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Ek wil my hierdie geleentheid met u praat, na aanleiding van hierdie woorde, maar die sentrale gedagte, die karaktertrekke van die Heilige Gees. Die karaktertrekke van die Heilige Gees. En die doel wat ons hoop is, en dit wat ons wil bereik deur die verkondiging van die woord soos ons glo, die Here op ons hart gelê het, is om ons elkeen aan te moedig, om in hierdie dag te kan weet, ons is bevoorreg om die Heilige Gees ten volle in ons midde te hê, en te kan weet, dit is hoekom hy gekom het, dit is hoekom hy uitgestort is, om ons te bekragtig, om ons te leer, om ons insig te gee. Die Heilige Gees is die derde persoon in die goddelike drie-eenheid. En nou weet typies soos ons as mense, toe die Here Jesus hier met sy disippels praat, en hy sê ek gaan, toe is daar dadelik droefheid in hulle harte. Toe is daar dadelik hierdie benoudheid in hulle harte. Nou dis typies hoe ons mense is. Ons is baie geneig om te wil besit, en alles prakties duidelik te wil verstaan, wat nie altyd vir ons moontlik is nie. Nou as ons praat van die Heilige Gees, as die derde persoon in die goddelike drie-eenheid, dan dink ons dadelik aan hande en voete en vingers en tone ensovoorts, alles wat daarmee gepaard gaan. En dit is hoe ons dan die Heilige Gees sien. Maar hierdie dinge wat ek nou vir u genoem het, is nie tekens van die persoonlikheid nie. Die persoonlikheid van die Heilige Gees, dis liggaamlike eienskappe. Die Heilige Gees het nie 'n liggaam nie, maar hy's 'n persoon, want die tekens van persoonlikheid is kennis, is gevoel, is wil. En elke wese wat hierdie eienskappe het, is 'n persoon. En daarom kan ons praat vanmôre as die derde persoon in die goddelike drie-eenheid. Hy is 'n persoon. En as ons nou so die blaaie gaan blaai van die Bybel, dan vertrou ek, dan hoop ek, as ons klaar is, dat u dit beter sal verstaan, en dat dit vir u sal waarde inhou, om te kan weet dat die persoon van die Heilige Gees beweeg met ons waar ons gaan. Die persoon van die Heilige Gees is elke dag met ons. Die persoon van die Heilige Gees het 'n taak
wat hy aan ons en aan die ongeredde wêreld wil verrig. Nou as ons praat van ons. Die Here Jesus het gesê, ek sê vir julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Die rede waarom dit vir ons 'n voordeel is die feit dat die Here Jesus was tydgebonde, die Heilige Gees nie. Die Here Jesus was plekgebonde, die Heilige Gees nie. Hy's nie. Maar nou is dit tog belangrik dat ons net moet verstaan, as die woord van die Here sê, dit is vir julle voordelig. Wie is hierdie julle, waarvan hier gepraat word? En dit is baie duidelik in die konteks van die Bybel, dat hierdie julle is mense wat vanmôre na die woord van die Here luister, wat die ondervinding het, waar die Here Jesus hulle siele uit genade gered het. Dis mense wat die mag, die reg, die autoriteit van God ontvang het, om na homself of haarself te kan verwys as kind van die Here. Jy weet, baie mense vandag waarin ons lewe, verwys na hulle self as kinders van die Here, dan eien hulle dit self toe. As ons vanmôre praat oor die karaktertrekke van die Heilige Gees, die voordeel en die wonderlike regte wat dit vir ons inhou, dan praat ons met kinders van die Here. Mense wat wederbaar is, mense wat die ondervinding ken, mense wat weet, wat die sekerheid in die hart het gewerk deur die Heilige Gees, indien ek sou sterwe, ek die ewige lewe sal beerwe. Nou as u vanmôre daardie getuienis in die hart het, wat ek glo hier is, dank die Here, dan is die woord vir u. En nou kan ons met opgewondenheid luister na hierdie boodskap van die Here aangaande die karaktertrekke, want die Here Jesus het self gesê, dit is vir ons voordelig. Dit is vir ons voordelig. En ons het nou die eienskappe gesien van 'n persoon, en dis alles eienskappe wat die Heilige Gees het. Eienskappe van kennis, eienskappe van gevoel, eienskappe van 'n wil. So ons het vanmôre nie nodig om te wonder of om in onsekerheid te wees, is die Heilige Gees 'n persoon of nie? Hy is. Ja, ons sien hom nie. Ons sien hom nie, want hy is nie vleeslik nie. Hy's hier, hy's in ons harte, hy's in ons midde. Dis hy wat saam met ons gees getuig dat ons kinders van God is. Dis hy wat die woord van die Here aan ons oopbreek. Dis hy wat die ongeredde wêreld soek en roep. Kom na my toe, dat ons die sonde saak kan uitmaak. Kom na my toe, sodat die Here God jou siel uit genade kan red. Kom na my toe, sodat ek jou sekerheid van saligheid kan gee. Die karaktertrekke van die Heilige Gees. Hy besit krag. Hy besit krag. Hy het 'n gevoel, ek herhaal myself, hy het 'n gevoel, hy het kennis, hy het krag, hy het 'n wil, hy het 'n wil. En my liewe broer en suster, dit is die Heilige Gees wat in ons harte werk, om te lewe dat ons God moet verheerlik. Dis hy wat in ons harte werk. Hoor wat sê Lukas 24 vers 49. Gaan wag in Jerusalem, totdat julle toegerus is met krag uit die hemel. Gaan wag daar en kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle, maar julle moet in die stad Jerusalem bly, totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Dis die Heilige Gees. Dis die Heilige Gees. Die Gees van krag. Hy gee ons krag. Daarom kan ons in stryd en in beproewing, kan ons krag ervaar om staande te bly. Gee krag. Handelinge 1 vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in hele Judea en Samaria. Krag om te getuig. Nou, liewe broer en suster, die eerste wat ek vir u wil uitwys, is as karaktertrek van die Heilige Gees is,
die Heilige Gees kan lief hê. Maar wat jy vanmôre ook moet verstaan, hierdie krag en dit waarvan ons leer, die krag deur Romeine 15 vers 19, deur die krag van tekens en wonders, die krag van die Gees van God, sodat die evangelieverkondiging van Christus volbring sal word. Die krag van die Heilige Gees is, julle sal my getuies wees. Nie al hierdie snaakse goed wat ons vandag van hoor, wat gedoen word in die naam van die Gees nie. Die primêre stuur van die Heilige Gees is om ons te bekragtig om te gaan vertel wat Jesus vir my gedoen het. Wat hy vir my gedoen het. Om te gaan vertel aan die verlore gaande wêreld wat God vir hulle wil doen. Hy wil hulle wederbaar. Daarom stel hy in staat, daarom roep hy, daarom stuur hy uit. Gaan en gaan getuig. Gaan wees diensbaar en gaan vertel die mense wat ek vir jou gedoen het. Jy weet nou het ons te doen met die oppositie, die vyand van siele, die duiwel. Hy loop rond, sê die Bybel, soos 'n brullende leeu. Nou kom hy by ons as kinders van die Here en hy sê, jy het nog nie eens jou Bybel deurgelees nie, en jy ken nie teksversies nie, en jy nie dit nie, en jy nie dat nie, en dan ontneem dit ons van vrymoedigheid, en dit maak ons stil. Terwyl ons net kan vertel, jy weet in my eie lewe, in 1979 in Oshigambo, in Ovamboland, daar toe ek op die grens was, het die Heilige Gees my uitgedryf, met hierdie woorde, waar gaan jy heen as jy sterwe? En ek het daar in 'n hippo geklim, en ek het my hart teenoor die Here uitgestort, en daardie aand het die Heilige Gees my siel uit genade gered. En dit is wat ons moet doen, om vir mense te gaan vertel, om teenoor mense te gaan tuig, die werk wat hy in ons lewens gedoen het toe hy ons wederbaar, en dan die werk wat hy in ons doen, om hom te kan behaag, so te kan lewe, dat ons hom sal behaag. Wat 'n wonderlike voorreg. Gaan, julle sal krag ontvang, en my getuies wees. Die karaktertrek liefde. Romeine 15 vers 30 sê, maar ek vermaan julle broeders, by ons Here Jesus Christus en by die liefde van die Gees, om saam met my te stry, of saam met my in die gebed te stry, vir my by God. Liefde. Jy weet hierdie liefde wat God vir ons het, my verstand, ons verstand, om dit werklik te kan verstaan, is te klein. My tong is te kort om hierdie liefde aan u te probeer beskryf. Dis 'n wonderlike, dit is goddelike liefde. En dit is deur die liefde wat God in ons harte werk, deur die inwerking van die Heilige Gees, wat hierdie liefde aan ons openbaar, en wat ons dan aanmoedig, wat ons oortuig, wat die ongeredde wêreld oortuig. Dis die liefde van God wat hulle roep. En wat 'n wonderlike voorreg om vanmôre te kan weet, dat die Heilige Gees wat in my hart woon, werk deur my die liefde, so as ek met mense praat, wat die Here Jesus nie ken nie, dan is dit God se liefde wat deur my vloei. En wat 'n wonderlike voorreg, ek kan vanmôre vir u sê, wat 'n wonderlike, en ek is seker dis mense wat kan saam getuig nou, en dit wat ek nou gaan sê, wat 'n wonderlike voorreg, as jy met iemand die evangelie deel, oor wat die Here Jesus vir jou gedoen het, en daardie persoon sê, ek wil dit ook graag hê. Ek wil ook graag hierdie ondervinding waarvan jy gepraat het, wat jy deelagtig geword het, wil ek ook graag hê. Ek wil ook 'n kind van die Here word. Dis die karaktertrek van Heilige Gees. Hy deurloop hierdie wêreld, hierdie aarde. Hy deurloop en hy soek na kinders van die Here waardeur hy kan werk. Hy soek na mense wat gered kan word en gered moet word. Hy soek hulle, en daarom werk die Gees in ons harte die liefde, want sy karaktertrek is liefde. Hy werk in ons hart die liefde,
om aan te hou om die liefde van God te beantwoord. Dit is hoekom as hy ons oortuig van sonde, dan breek ons daarmee. As hy ons oortuig van dinge in ons harte wat nie vir God welbehaaglik is nie, dan los ons dit. Dis sy karaktertrek. Hy openbaar die liefde van God aan ons harte. Hy bewaar dit. En wat 'n wonderlike voorreg om hierdie liefde deur die woord van die Here aan mense oor te dra. Wat 'n wonderlike voorreg om te kan weet dat die persoon Heilige Gees bekragtig ons om dit te kan doen. Nou kom ons beantwoord, as ons hier uitgaan vanmôre, kom ons beantwoord hierdie liefde deur ons voor te neem en ons oor te gee aan die bestuur van die Heilige Gees, sodat hy ons kan bekragtig om te kan getuig en te kan vertel van dit wat mense wil doen. Die Heilige Gees sien ons besit kennis, die tweede teken. Hy besit kennis. 1 Korintiërs 2 vers 10 en 11. Maar God het dit aan ons deur sy Gees geopenbaar, want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Want wie van die mens weet wat in die mens is, behalwe die Gees van die mens, wat in hom is? So weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die Gees van God. Hy besit kennis. En daarom, liewe kinders van die Here, het ons die wonderlike voorreg om voor hom te kan buig en hom te kan toelaat, dat kom leer ons. Kom leer ons wat is God se wil vir my lewe. Kom leer ons, gee vir ons die kennis, breek vir ons die woord oop, sodat die kennis van God my deel kan word, en sodat ek kan lewe tot eer en verheerliking van sy naam. Johannes 14 vers 26, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles, wat ek vir julle gesê het. Hy sal julle alles leer. Ek wil vanmôre vir u sê, liewe kind van die Here, as jy jou Bybel lees in jou studeer, in jou binnekamer, as jy die Bybel daar vat en jy bære om jou hart, op die regte tyd sal die Heilige Gees jou antwoord gee, as jy in gesprek is met iemand, wat om te antwoord. Die Heilige Gees sal jou herinner aan die woord van die Here, wat jou op hierdie oomblik moet bemoedig en versterk. So dit wat ons in die kennis, dit wat ons in ons binnekamers as kinders van die Here doen, is nooit verniet nie. Want die Heilige Gees, sy karaktertrek kennis, is kennis, dit draai oor, en dit wil hy, soos die liefde, deur ons laat vloei, dat die mense kan hoor. Hulle is in sonde ontvange gebore, dis kennis. Dis kennis. Dat hulle kan hoor, God het aan die kruis gesterwe, vir hulle sondes, dis kennis. En God bied hulle hierdie ewige lewe, as 'n genadegawe, as 'n geskenk, dis kennis. En as ons hierdie kennis met hulle deel, dan werk die Heilige Gees insig, en hy openbaar die woord, en hulle word gered. Jy weet hoe ek nou gaan dink so 'n bietjie aan die beeld van die Heilige Gees met kennis, wat navraag doen. Toe sien ek in my geestesoog, hoe die Heilige Gees by Vader kom, en hy vra vir Vader, Vader, wat is die boodskap vir daardie kinders van u, daai dag, of daai Sondag, of wat dit ook al mag wees. Wat is u woord? Wat wil u hê hulle moet leer? Dit vra die Heilige Gees, hy gaan vra by Vader. En sodra Vader om hierdie kennis gee, dan sien ek nou die Heilige Gees in my geestesoog, hoe hy opgewonde is om na ons toe te kom en vir ons as mense hierdie kennis te gee. Daarom kan ons voortdurend in hierdie lewe met die kennis van God, en om op die plek te kan wees waar hy ons wil hê. Jy weet, ek in my eie lewe het dit al gewens,
Ag, ek wens Jesus kan net vir 'n fisiese paar oomblikke hier by my staan, dat ek hom kan bietjie vra, dat ek hom net kan vra, Here, wat se pad moet ek loop, wat gaan vir my die beste wees? Dit gaan nie gebeur nie, want die Heilige Gees, wie se eienskap, se karaktertrek, kennis is hier. Daarom kan ons as kinders van die Here, en daarom is dit vir ons moontlik as kinders van die Here, om voortdurend te kan weet, wat God se wil is vir ons, wat God se weg is vir ons, waarop ons moet wandel. Dis die vyand, dis ons eie vlees, wat ons baie keer wil ontmoedig, as dit kom by die kennis van God. Hy is opgewonde en begeerig, om ons hierdie kennis te kom oordra. Dit is die wonderlike voorreg wat ons het. As ons Bybel oopmaak en ons lees hom, dan is dit God wat ons kennis gee. As ons opkom na die kerk toe, bidure toe, waar ons ook al mag beweeg, is dit die Heilige Gees wat gereed is om ons kennis te gee. En daarom, kom ons leef in dankbaarheid om te kan weet. Die Heilige Gees se karaktertrek is kennis, en hy wil ons help. Hoor wat sê 1 Korintiërs 2 vers 10. Maar God het dit aan ons deur sy Gees geopenbaar. Deur sy Gees aan ons geopenbaar. Want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Ek wil vanmôre vir u vra, ek wil vir u sê, aan die hand van hierdie woord, ons is vanmôre baie bevoorreg, om die Heilige Gees in ons midde te kan hê, in ons harte te kan hê, om ons te kom leer, om kennis met ons te kom deel. En dan die laaste wat ek met u gaan deel, die karaktereienskap van die Gees is krag. Ek het so genoem net daarvan, krag. Romeine 15 vers 13, en mag die God van die hoop julle vervul met alle blydskap en vrede deur die geloof, dat julle oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Deur die krag. Romeine 15 vers 19, deur die krag van tekens en wonders, deur die krag van die Gees van God, sodat ek die evangelie verkondiging van Christus kan volbring. Hy gee vir ons krag. Hy stel vir ons staat. Die Heilige Gees is nie die goddelike krag nie. Hy's nie die goddelike krag nie, maar hy is die goddelike persoon wat die goddelike krag besit. En daarom kan hy dit ons deel maak. En daarom kan hy ons en wil hy ons dit leer, sodat ons die krag van God in ons lewens kan ervaar, sodat ons kan lewe, die noodsaaklike dinge kan gehoorsaam, soos wat die Here vir ons wil bekragtig. Jy weet, ons primêre doel is as kinders van die Here, is om te getuig en te vertel van die liefde van God. Hy gee vir ons krag. Hy stel vir ons staat. Hierdie liefde wat God vir die wêreld het, die Heilige Gees stel ons in staat om dit met mense te gaan deel en hulle te gaan vertel van die liefde van God, sodat hulle ook deelagtig kan word, dit wat ek deelagtig geword het. So liewe kind van die Here, dit is die woord van die Here vanmôre, die wonderlike voorreg wat ons het, om die Heilige Gees te kan hê, wat in ons harte woon, wat saam met ons is, wat saam met ons gaan, wat ons wil leer, wat ons kennis wil gee. Maar die belangrikste aspek dan hiermee saam is, hoe kan hy my leer? Hoe kan hy my kennis gee as ek my nie oorgee aan hom? As ek my nie oorgee aan hom? As ek my nie inskryf, hy is die leermeester van die hemel. Hoe kan hy my leer as hy my nie het as leerling nie? As leerling nie. En daarom as ek die volle implikasie, die positiewe implikasie wil ervaar van hierdie karaktertrekke van die Heilige Gees, verg dit van my as kind van die Here, waar ek op 'n plek in my lewe kom, waar ek teenoor hom bely, ek kan myself nie vertrou nie. Ek kan myself nie vertrou nie. En juis omdat ek, al neem ek my hoe mooi voor,
al neem ek my die beste dinge voor, om hoe gehoorsaam te wees, ek kan uit myself uit dit nie doen nie. En daarom, Heilige Gees, buig ek voor U, en ek gee my lewe oor aan U. Ek gee my oor as leerling vir U, dat U met hierdie karaktertrekke, hierdie eienskappe van U, vir my sal kom leer, sodat ek kan wees, die kanaal waardeur God kan werk, en mense gered kan word. Dit is die woord van die Here. Dit is die begeerte van die Here. Dit is die werk, die gedrag, die gedagte, die opdrag van die Heilige Gees om ons te kom leer en vir ons in staat te stel. En dis hoekom ek aan die begin gesê het, ek hoop dit sal U ook bemoedig. Dit is vir my wonderlik as ek in my binnekamer gaan en dadelik is daai wolkkolom daar. Het jy dit al ervaar? Ons as mense sien, voel en ervaar georiënteerd. Sien, voel en ervaar. Die duiwel woon in die sfeer, in die lug. En daarom kom trek hy 'n wolk oor ons gedagtes. Daarom kom maak hy dit vir ons moeilik. Want hy weet, ons is gefokus op sien, voel en ervaar. Dis die dag waarin ons lewe, die tyd van die kennis van die mens. En nou wil die Heilige Gees vir ons juis bekragtig. Want die woord van die Here sê, en hiermee sluit ek af, dit is onmoontlik om God te behaag sonder geloof. Het is onmoontlik om God te behaag sonder geloof. Nou ek het vir u gesê, ons leef in die dag van sien, voel en ervaar. Wat is geloof? Wat is geloof? In Hebreërs lees ons, geloof is juis om nie te sien en te voel en te ervaar. Geloof is daai vaste vertroue op die dinge wat ek hoop, en dis die hoop wat ons vanmôre vir u probeer gee, om te kan weet, die Heilige Gees is my hoop, wat my sal leer, wat my sal bekragtig, en wat my sal deurdra en inspireer, om die woord van die Vader te gaan verkondig. In ons eie krag kan ons nie, omdat ons feilbaar is. Ons sit vasgevang, ons is nog nie in die hemel nie, ons is nie daar nie, maar deur die werking van die Heilige Gees kan ons die vlees weerstaan, en die werkinge van die vlees oorwin. Gee u oor, gaan bereken die koste, gaan vra die Here, Here gee my insig in u woord, sodat ek my kan oorgee aan u, om die karaktertrekke, die karakterwye en eienskappe, werkinge van die Heilige Gees, in my en deur my te kan ervaar. Die Here help vir u. Amen. Kom ons maak ons oë toe. Ons bid asseblief, Heilige Gees, terwyl u die woord gehoor het en bekragtig het in elke hart, dat u die naprediker sal wees van u woord. Ons bid dat u asseblief sal verhoed en verhinder, dat die roofvoël van die hemel, die saad wat gesaai is, sal kom wegpik, maar dat u hier in ons midde, na ons wat na die woord geluister het, die begeerte sal vind, om daders te word van u woord. Amen. Ons gaan afsluit, sing ons die lied. For
ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde en teerne opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees en Jesus se werking aan die kruis, wees en bly met u elkeen. Amen.